En wat hy ook die hele tyd in gedagte moet hou, is as jy nou al 'n paar weke in ICU lê, en dis pille in hospitaalkos, en dripgif en fok weet wat, dan het allemaal hospitaalhol. En die reël van hospitaalhol is, as jou knie knak, is die fokke sluise oop, boys. So jy moet hom die hele tyd hou, want as jy hier is, as hy knak, fucking chaos. So jy moet hom precies loodreg op die kakranker, dat jy hom kan hê, en dan as jy hom knak, dan sit fucking. En die weerste ding gebeur in hy saal, sodra hy ou sy sit kry, en dis fucking party time, dan maak allemaal in hy saal, of hulle fokkel hoor. Allemaal is doof. Dit klink soos fucking Guy Fawkes dag, achter hy gordijn, maar allemaal ignore het, allemaal hoor niks. Is fucking moeilik om het nie te ruik nie. Ek het baie keer gesien, die dokter kom langs hy man in, sê my, slaap jy nog? Ek kan nie. Maak een laagie. Oh. My mond. Stront, woentjie, botter, laagie. Oh. Fuck. Die nurses, hulle sal so vinniger by die saal uitloop as iemand goed kak het. Dan gaan hulle so'n bietjie vinnig. As jy hulle al buite sien, hulle sê, maar ek gaan nie terug nie, fuck dit. Ek gaan nie terug nie. Pom. Asseblief gaan jy uitsien, Tjong Tjong, ek gaan nie terug nie. Fuck dit.